Kom ons sit so vir oomblik en bid ons saam, vra as die Here om vir ons wysheid te gee. Here, dis lekker om vanavond uit die woord uit te dink, te lees, te leef. Laat die naam vanavond groot eer kry, laat die naam skyn en skitter. Here, dat die Heilige Gees ons leermeester sal wees, dis ons gebed. Lei ons in die waarheid, die waarheid. En Here, laat die lig van die woord voor ons skyn. Laat het wees soos ons vanavond ook gaan leer, dat u self die lig is en die lamp. In Jesus' naam. Amen. Goed, so, onthou julle het ons openbaring, en as julle nou nie allemaal verlede jaar hier was nie, maak nie saak nie, ek wil vanavond graag hoofstuk 20 en 21 ander kan die wendpaal vat. En volgende week sommer so saam oor openbaring in geheel nadink, die boodskap. Openbaring is een verhaal wat jou in Christus' verhaal innooi. En omdat ons nie altyd geleer is om openbaring so te lees nie, maar omdat ons lei aan die siekte wat ek altyd noem versitis, waar ons versies uittrek wat vir ons werk, en die rest ignoreer, het ons van die Bybel het klomp verse gemaakt. En het klomp ouwens, hulle hele theologie gaan bou op 'n paar verse in openbaring, soos openbaring 12 vers 13, die 666 merk. Of, althans openbaring 13, vers 13 verder, ja, daar so, openbaring 12, sal dit nou nie gesê het nie, openbaring 13. Of, die mense het hulle theologie gaan bou, openbaring 20 vers 1 tot 6, die duisendjarige vrederyk. Maar dis Godse woord, en God nooi jou uit om in sy woord in te kom. Jesus nooi jou in sy verhaal in. Jy nooi hem nie in jou verhaal in, en vat wat sy stikkies en brokkies en, so aan jy wil hê en dan gebruik jy dit nie. So wanneer jy in Christusse verhaal ingaan, het ons gesien loop openbaring tussen die eerste koms en die tweede koms van Jesus, al die tyd. Want hou jylle ons het gaan kyk in openbaring 6, vat Johannes jou van die hemelvaart van Jesus tot by die wederkoms. Die ruiters, die wit perd en rooi perd en swart perd. Dit begin wanneer Jesus in die hemel ingaan en waar eindig hoofstuk 6? Op die dag van die Here. En hoofstuk 7 doen precies dieselfde. Begin daar waar Jesus in die hemel ingaan, en hoofstuk 7 eindig by die dag van die Here. So openbaring vat jou elke keer op so 'n tydlyn deur die geskiedenis. En ons het in hoofstuk 7, het ons net so een keer, aan die kant die wendpaal gekyk, na die lewe, ander kant die wederkoms. En nou gaan ons vanaand daarmee besig wees. En Johannes in openbaring 21, begin met die groot woorde, toe sien ek. Johannes, openbaring 21 vers 1, toe sien ek. En wat sien hy? Hy het dubbelvisie. Hy sien en. Hy sien en een nieuwe hemel en een nieuwe aarde. Hy sien twee werklikhede gelyk. En dis duidelik dat Johannes nie sien dat daar vernieuwing plaasvind nie. Johannes is nie besig met vernieuwing of hervorming. Wat hy nou sien, is vervanging. Die ou hemel en die ou aarde is verby. So hierdie is 'n epoch, dis op die breeklyn van die geskiedenis. Dis duidelik dat die Nuwe Testament drie tydlyne of drie epoche het. Jy het die tyd tot en met Christus, dan het jy die tyd van Christus, wat die Nuwe Testament die eindtyd noem, en dan het jy die lewe ander kant die eindtyd. En dis nou. En in hierdie epoch, sien ons, word die eerste hemel en die eerste aarde vervang. Dit verdwyn. Dit hou op. Dit bestaan nie meer nie. Vers 21. Dit is verby. God sê so. Dis 'n kosmiese gebeure. Al die tekste in die Nuwe Testament wat werk met die einde en met die eindtyd, Markus 13. Jy kan dit baie mooi daar gaan lees, hoe 2 Tessalonisense 2, 1 Petrus 3, excuse toch, 2 Petrus 3, al die tekste veronderstel dat wanneer God verskyn, word die kosmiese ligte afgeskakel. Onthou julle, die son sit af, die maan word soos bloed, by die wederkoms,
want dit kan niet meer skyn nie. So die beeld van die maan wat bloed wordt, die bloedmaan, betekent net, God sê die maan af. Die maan het nie meer lig nie. Die son het nie meer lig nie. God sê dit af. Want die ou Grieke en Romeine het geglo, dis gode, hierdie goed wat hier in die liggaam. Daarom het hulle die name van gode, Venus en Jupiter en Mercurius en Mars. Maar God, als hij komt, skakel hy die lichte af, rol hy die heel al op. Hij wordt die Heere, en daarom vervang hij vernieuwe nie, hij vervang die ou aarde en die ou hemel. Ek dink is belangrijk dat ons dit moet hoor, dat God ook een nieuwe wereld skep. Want, ek weet niet, maar ek herinner my, dat ek dikwijls in die kerk gehoor het van die siele. Ek herinner my selfs van een leraar wat gepraat het, daar soveel siele in die gemeente. En ek herinner my dat daar baie keer gesê is, God wil my siel red. En ek het gewonder wat, of dit een vreemde substans of een ander substans as ek is, dat ek is en dat ek ook een siel. En ek hoop ons twee sal ergens een dag by mekaar kom. Maar die Nieuwe Testament sê, God wil ook sy aarde red. En is toch jammer dat ons as Christen dit nie verstaan nie, ek praat nie breed, dat ons nie onthou die heel eerste bekendstelling van God, soos wat die kanon loop, is dat God die skepper is van en die hemel en die aarde. En dat die wereld, die aarde, die kreature wat hij maakt, die schepping, die planten, uitermate belangrijk is. God stel nie net in mense sy siele belang nie. Hy hou van planten en hy hou van dieren en die keurigheid en die mooiheid en die aangrijpendheid van Genesis 1 sy skeppingsverhaal en Genesis 2 sy skeppingsverhaal sê vir ons, God is uitermate lief vir sy hande werke. Die hele krachttoer wat die Heere met Job doen, daar van Job 37 af Job 38, vat God Job naar sy skepping toe. God wil hé, Job moet zien. Job, kom kijk, hoe mooi is dit. Kijk, het jij die see opgedam? Het jij die waters bij elkaar gemaakt? Het jij voor die see koeien die krokodil hulle kracht gegee? Job, kom kijk, zit jij wat voor die lammerkies kos gee? So die Heere is so opgewonden oor sy skepping. En daarom is het niet onbelangrijk wat Paulus sê, een nieuwe hemel en een nieuwe aarde nie. Dat Johannes dit sê nie. Daarom is het niet onbelangrijk dat Paulus sê in 1 Korintiërs 15, ons kry een nieuwe lichaam. Ons kry een nieuwe geestelike lichaam. So God red nie net siele nie, hy gee ook een nieuwe lichaam. Goed, so hier is belangrijk. En die eerste hemel, die eerste aarde is voorbij, en die see is ook daar nie meer nie. Dis interessant dat Johannes dit sê, want die see wordt ook onder andere in Joodse traditie met die bose geassocieer, een van die woonplekke van die duivel. So die duivel en sy blyplek is weg. Dit beteken nie, daar is nie een maagheid in die hemel nie. Iemand het eendag vir my gevraag, en daar is daar nou nie meer een maagheid nie. Ek sê, jong, ek dink nie dit gaan maagheid heet nie, want hy sê die see is nou weg. Maar die punt is nie, die see wordt hier symbolisch van die bose se aanwezigheid. Want hou julle in Openbaring hoofstuk 4, as Johannes daar in die hemel instap, dan sit soos 'n spiegelgladde see voor God. Dit bedoel ook, die sataniese rimpelings is nie in die hemel nie, want die Satan is nie daar waar God is nie. God laat hom nie in sy teenwoordigheid toe nie. So die afwezigheid van die see, sê ou Grieks-Romeinse denke, Poseidon en al die watergode, die Joodse denke van as die sataniese magte, demone nie in die woestijn bly, of in onrein diere nie, of in die ruimtes in die lucht nie, dan bly hulle baie keer in die water, dit is nou weg. Goed. So die eerste hemel, die eerste aarde is voorbij. Vers 2, en ek sien die heilige stad, die nieuwe Jerusalem uit die hemel. Dit is een aangrijpende beeld. Loshande, geen twijfel nie. Esegiel 40 tot 48 is die agterstorie. Die groot profeet Esegiel vertel van hoofstuk 40 tot hoofstuk 48 van sy profetiese boek. Hy eindig in hoofstukke, onthou hy het 48 hoofstukke, en hy vertel van die nieuwe Jerusalem. Godse droom van een nieuwe Jerusalem. Dit is die agterstorie. Johannes gebruik as de ware om te sê, kyk, Godse woord word waar, Esegielse droom van een nieuwe hemel en een nieuwe aarde. En nou word die stad een bruid genoem. Want hy het ons hoofstuk 19 gelees het, was ons by een trouwe.
in die hemel, bedoel ek, doet Christus en sy bruid die kerk getrou. En die kerk was ook die genooides, hulle is tegelijk en die bruid en die genooides, Johannes gebruik sy beelde wyd. En toe was mense die bruid. Baie interessant, nou is die stad die bruid. Die Nieuwe Testament gebruik graag die beeld dat die kerk bruid van Christus is. Markus 2, 2 Korintiërs 10, Openbaring 19. Maar nou is die nieuwe stad en ons weet sy is 'n bruid, want haar skoonheid word in vers 18 tot 21, ons sal sien, soos 'n typische bruid wat goed versier is. Ek sal by die beelde draai maak, maar solank kan ons sê, sy het al die klere aan van kostbare bruid, wat versier is. So dis 'n huwelikstad. Nou word die stad die plek waar die huwelik tussen God en sy mense ewig afspeel. O, dis 'n vreugdestad. Daarom, geliefdes, is dit lewensbelangrik dat ons weet, God red nie net siele nie, hy maak 'n stad. Dis soos 'n troue. Dis die beeld wat jy altyd in die Nuwe Testament kry met die lewe by God, die ewige lewe. Dit is die lewe wat 'n fees is, dis die lewe wat 'n maaltyd is, dis die lewe wat 'n bruilof is, dis die wêreld van God, die wêreld van fees. Goed, en ons sien dis 'n wonderlike plek. Ek wil graag so 'n oomblikie jou aandag vra vir die aangrypende vergelyking tussen Openbaring 21 en Openbaring 17 en 18. Mens moet dit nie miskyk nie. Ek wonder of jy kan onthou, en maak ook nie saak nie, as jy ook nie hier was laas jaar daarvoor nie, maak nie saak nie, maar in Openbaring 17 en 18, as ek 'n oomblik tree kan teruggaan, het Satan sy laaste troefkaart gespeel in hierdie narratief van Openbaring. Herinner jy julle dat Satan die draak op die toneel verskyn? Herinner jy julle daar in hoofstuk 12 het ons van die draak gehoor, wat gesien het, daar word 'n kindjie gebore, en toe word die kindjie weggeruk hemel toe. En toe is die Satan agterna, en toe het ons vir mekaar gesê, ons kan dit precies op 'n tydslyn bepaal, dus moet die weet, moet die hemelvaart. En toe is die draak uit die hemel uitgegooi, en sy trawante saam met hom, en toe het hy in hoofstuk 13 op die seestrand gaan staan, einde hoofstuk 12, kry hy van 'n dier uit die see, juist die see wat nou weg is in die hemel, en hy kry 'n dier uit die aarde. En toe het ons uit die tekst gesien, dat hierdie dier wat uit die see kom, Jesus naboots. Hy het Gods lasterlike name, soos wat Jesus die name van God op hom het, in hoofstuk 19. Hy het 'n wond aan hom, wat genees het, soos wat Jesus die geslagte lam is, boots hierdie dier, hierdie wonde van Jesus na. Ons het gekyk na die dier uit die aarde, die een wat die 666 afdruk, dat hy die namens die hierdie dier regeer, soos die Heilige Gees op Christus fokus hierdie tweede dier, op hierdie eerste een, hy boots die gees na, so ons die sataniese trio, maar hulle maak het nie. En uiteindelik in desperaatheid, kry die Satan vir hom 'n vrou. Herinner julle in hoofstuk 17, Babylon is haar naam. En dit is 'n skrikwekkende vrou. Ons onthou, sy het haar plek op die sewe heuwels, Roma Septicollis, dit is dalk simboliek van die Romeinse Ryk, in daai tyd, maar dit is 'n sataniese vrou, wat met bruiloftklere versier is, wat haar brandstof is overspel, seksuele immoraliteit, haar brandstof wat sy inneem is die bloed van gelowiges, sy drink gelowiges se bloed en sy ureer. En toe in hoofstuk 18, as julle onthou, was ons by haar begrafnis. Die tannie se fit is uit, die Here het vir haar geklop, vinnig. Maar Babylon is die stad op aarde wat goddeloosheid verteenwoordig. En nou moet jy dit kontrasteer, want Johannes wil hê moet dit sien. Want ons sien baie Babels in ons dag ook. Onthou julle, ons het vir mekaar gesê, die heel eerste Babylon was Rome. Maar alle godlose en goddelose koninkryke dra iets van die karaktereienskappe van Babel. En ek wil net so 'n paar saam met jou uitlig. Ek lees in Openbaring 21 vers 1 en 2 van God se nuwe stad, die heilige stad. God se ewige stad is 'n heilige stad. Babel, lees ek in hoofstuk 18 vers 5, net so daarna toe blaai,
lees ek die woorde van hierdie stad by haar begrafnis. Haar sondes het tot by die hemel opgehoop. So Babel was hierdie aardse stede, alle stede waar Babel, waar die sataniese magte, waar sonde hoogtyd vier, is sonde neste. 19 vers 2, Godse nuwe stad, excuse toch 21 vers 2, Godse nuwe stad is 'n bruid. 17 vers 1, Babylon is 'n sedelose vrou, sy is 'n prostituut. So die kontras wat jy kry tussen die stad van God en die stad van die wêreld. Is nogal belangrik, Openbaring wil hê mense moet dit aanvoel. Vers 3, hoofstuk 21 vers 3, die nuwe Jerusalem is die woonplek van God. 18 vers 2, geval het die grote Babylon, dit het die blyplek van bose geeste geword, die skuilplek van onrein geeste, die skuilplek van alle onrein roofvoels, die skuilplek van alles wat onrein en afskuwelik is. So dikwels is dit demone, die wêreldse stede, is hierdie demoniese gemors, stad van God is sy bruid. Vers 4, hoofstuk 21 vers 4, die nuwe Jerusalem, is die stad van lewe. Hy sal die trane afdroog, die dood sal daar nie meer wees nie. Hoofstuk 17 vers 6, hoor ek van Babel, dat hierdie stad die plek is van dood, waar gelowiges op dood gemaak word, waar hulle bloed gedrink word. Ek hoor in hoofstuk 21, en ons sal nou terugkom, vers 23 tot 25, God is die ewige lig van sy nuwe stad. Die aardse stad Babel is 'n stad waar donkerte uiteindelik alles wat oorbly, as God die lig afsit van daai stad. Die lig van 'n lamp, 18 vers 23, sal nooit weer in jou skyn nie, sê God oor Babel. 21 vers 27, God se stad is 'n stad van reinheid, rein mense. Mense wat gewas is in die lamse bloed, maar rein in hulle lewe is daar welkom, teenoor hierdie immorele stad, waar sonde, wat jy nie eers aan kan dink nie, hoogtyd vier in Babel. 22 vers 14, die nuwe Jerusalem, die tuiste, die heimat, die groot stad, waar al Godse kinders gaan bly. Teenoor 18 vers 4, die wegkruipplek, die wegvlugplek, waaruit jy moet pad gee. Geliefdes, wat sê dit vir ons? Dit wil vir ons sê, gelowiges, jy en ek. Is nie ons werk om elke teken van Babel te gaan uitsnuffel nie, jy moet maar net jou oë oopmaak, maar sien jy elke dag tekens van Babylon rondom jou. Nie waar nie. Dit is nie ingewikkeld nie. Jy moet maar net kyk hoe party politici optree, of is dit dalk die meeste, ek weet nie, maar maak nou nie saak nie. Dan sien jy oral die spore, die vingerafdrukke van Babel. En die ding wat ek agtergekom het, dalk is ek naïef, maar soos ek ouer word, kom ek agter die wêreldleiers gaan nie die wêreld verander nie. Politici gaan dit nie doen nie. VVO gaan dit nie doen nie. Die wêreld gaan nie van self beter word nie. Dit gaan nie. Ek het 'n vermoede, nee, ek het dit op goeie gesag van Paulus, dat dit sal slegter word. In die laaste dae in ons is, dan sal dit slegter wees. Want is asof die Satan sy laaste stuiptrekkings het. Sy vulgariteite uitmors oor die wêreld, sy bloeddorstigheid uitmors. Dis realiteite. En daarom het gelowiges hierdie vaste wete wat Paulus op sy eie manier in Filippense 3:20 uitroep, ons is burgers van 'n hemelse politeuma, sê hy in die Grieks, van 'n hemelse nuwe wêreld. My burgerskap, my reisdokument, my visum, my burgerskap is by die Here. Dit teken nie ek vlug uit die wêreld nie. In die sin van, ek gaan bly in 'n klooster nie, maar die ouens het dit ook al probeer, het help nie, sonde gaan saam, het ek ook agtergekom, by kloosters. Maar dit beteken, jy lewe met 'n verwagting, maak nie saak wat nie in die wêreld gebeur nie. Daar wag 'n nuwe Jerusalem. Daar wag 'n nuwe Jerusalem. Daar wag 'n nuwe Jerusalem. Sit volgende daar by die kerk waar ek gepreek het, en 'n ou wat ek goed leer ken het daar in die gemeente, daar by Kerk Sonder Mure, kom sit na die diens by my, en hy sien hy lyk vir seer het, en hy vertel vir my, jy weet Stefan,
Dus hierdie week was ek in 'n hijack, hulle het my amper doodgeskiet. Hy sê vir my, ek weet, jy is ook al deur. En ek en hy sit daar, en ons bid saam, en soos ek huis toe ry, en ek gaan nou nie sê wie nie, maar een van my ander baie goeie vriende bel my, baie goeie vriend. En hy sê vir my vanoggend vroeg, was hy in 'n hijack, hulle het hom amper geskiet, hulle het trouwens op hom geskiet, en hy het weggery. En ek ry huis toe en ek sê vir die Here, Here, dankie dat jy hulle gered het, maar Here, ek weet een ding, Here, as jy gesê het, is reg, hulle kan huis toe kom, was hulle by jy, geen twyfel nie. En ek vertel vir jou vriend vir my, wat ek ook al baie vertel het, hy sê, hoe het jy dit verwerk, toe hulle die 9 mm so teen jou gedruk het, ek sê, ek onthou, toe ek so op my knie gestaan het, het ek een gebed gehad, ek nie gesê, Here, red my nie, ek sê, Here, ek kom huis toe, kom haal my, my theologie sin gemaak. Here, ek kom huis toe. En ek dink dit elke keer as ek hoor van iemand wat ek ken en ook mense wat ek nie ken nie wat sterwe, wat die Here ken. En ek onthou die oom wat vir my gevra het laas jaar, ek is nou 86, jy moet nou vir my sê of hierdie evangelie die waarheid is. Dit was om Pik Botha, die ou minister. Nou vir my sê of dit die waarheid is, 'n maand voor sy dood. Want ek het in 86 jaar baie sondes by mekaar gemaak. Sal Christus vir my genoeg wees. Ek kan vir hom vertel van hierdie nuwe Jerusalem. En dis of, soos wat C.S. Lewis gesê het, of, kyk, Lewis het die ding gesê, dis 'n skokkende ding in meer Christianity in die vorige eeuw. Hy sê, met een ding van Jesus weet, hy is of 'n mal man of hy is die Messias, daar is geen middelgrond nie. Daar is geen middelgrond nie. Want geen mens wat sê, ek is die brood, ek is die opstanding, ek is die seun van die mens, hy is of sertifiseerbaar, of hy is God, kies. Daar is nie middelgrond nie. Is nie so bykie van Jesus, so bykie filosoof, paar oulike dinge, soos baie ons probeer, of jy glo om al die pad, tot daar. En dit is my troos, het ek vir jou vriend vandag gesê. Toe ek daar staan, toe weet ek, ek sien een nieuwe hemel. En ek onthou toe ek my ma moes begrawe, sy is dood toe ek in Amerika was, en toe ek terugkom, het ek geweet, daar is een nieuwe aarde en een nieuwe hemel. En dit is nie vals troos nie, dit is nie een suikerlekkerkie, een suikertlooinkie wat jy vir iemand sê en dan hoop jy hulle voel beter nie. Dit is die realiteit of jy het geloof nie. Dit is die werklikheid. Johannes sien dit, hy is aan die kant. Hy sien een nieuwe stad. So jy gaan Babel sien aan hierdie kant. Maar waarachtig moet jy oog hou, daar is een nieuwe Jerusalem. En kom ons gaan kyk een bykie, kom ons gaan so een stapje dieper in hierdie nieuwe Jerusalem in. Ons gaan so, ons maak ons tree so bykie korter. Kom ons gaan kyk hoe Johannes dit beskrywe, want hy volg die precieze route van die Nieuwe Testament. Kom ek begin by Johannes, by Jesus self in Johannes Evangelie. Die ewige lewe, sê ons vir mekaar, as ons die Johannes Evangelie lees, is nie in die eerste plek een plek nie, maar is in die eerste plek een persoon. Kan ek weer sê, die ewige lewe is nie in die eerste plek, een plek nie, dis in die eerste plek een persoon. Wat sê Christus, wie in my glo, het die lewe. Johannes 5. Wat sê Jesus in Johannes 14, ek is die pad, die ware en die enigste pad. Niemand kom na die Vader deur my nie. So vir Jesus is die ewige lewe nie in die eerste plek, een plek waartoe jy gaan nie. Dis een persoon na wie toe jy gaan. Dis om by Christus te wees. Dis die grootste troos en is die belangrikste skuif as jy oor die lewe na dood dink, wat jy behoort te maak, dink ek. Ek het al vertel, maar ek herinner my altyd aan die verhaal, so 2 jaar terug van 'n jong dame, wat met my gesels, wat hier baie hartseer is, 3 maande na hulle huwelik, is haar man tragies dood in 'n fratsongeluk. En sy vra vir my, sal sy hom in die hemel sien? En ek sê vir haar, ek gaan vir jou iets nou sê, wat dalk nou nie vir jou soos goeie troost klink nie. Maar dit gaan jou vir altyd dra as jy mooi daaroor dink. Die vraag is nie vir jou man in die hiernamaals gaan sien nie, die vraag is of jy en hy Christus gaan sien. Dit is 'n beter vraag, 'n groter vraag, 'n heiliger vraag om te vra. Ek gaan die Here sien. Jou troos is nie in die eerste plek of in die tweede plek dat jou geliefdes gaan sien nie. Jou troos is dat jy
Christus die Here gaan sien. O, daar is genoeg afgeleide tekste dat daar herkenning is enzovoorts, maar die Nieuwe Testament se heel eerste troos is nie, hoe lyk die plek nie, maar wie is daar? En daarom begin ons by eerste persone eerste, nie eerste dinge eerste nie, so Johannes begin eers vir jou vertel wie is in die hemel, voordat hy vir jou vertel hoe dit lyk. Want vir Johannes gaan het oor die verhouding. Vir Paulus gaan het oor die verhouding. Hy sê nie, hy gaan hemel toe nie, hy sê, ek gaan na Christus toe, sê in Filippense 1. En ons het dit in die kerk een bietjie afgewater. Ek verstaan, ek wil nie, excuse, dit kritisch sê nie, maar ek dink ons moet het ook meer Bybel sê. Jy weet, ek gaan hemel toe. Nee, jy gaan na Christus toe. Sê dit soos die Nieuwe Testament, sê, is nie verkeerd as jy dit sê, en jy verstaan toch wat ek bedoel. Is nie kritisch nie. Maar ek sal eerder wel reg sê, ek gaan na Jesus toe. Hy nooi my. Ga nie in die eerste plek na plek toe nie. Ga nie in die eerste plek na Christus. En dis wat hoofstuk 21 ook vertel. Kom ons gaan kyk. Ek lees in die Grieks dat ek hoor, daar is een harde uitroep, vers 3, die woonplek van God. En die Grieks speel het baie mooi. Dit is diezelfde woord skene, wat ons kan vertaal in Afrikaans met die tempel. Is die woord wat in die Ou Testament gebruik word, in die Griekse Ou Testament, vir die tabernakel, vir die tent, wat Moses saam met sy volk gehad het, onthou julle. Dis die selfe woord wat Johannes gebruik in Johannes 1:18, nie, Johannes 1:14, waar Jesus sê, Christus het onder ons kom woon, en ons het sy heerlikheid gesien, wat hy het as die eniggebore seun van God, van die Vader. Dan sê Johannes, Christus het onder ons kom sken, kom tent opsit, kom tabernakel. En nou staan daar God, kom, die woord word twee keer gebruik daar in die Grieks. God se ewige tabernakel. God, as daar staan, in vers 3, sy woonplek is nou by die mense, dan sê ek het nou kom vir ewig tabernakel. Ek kom bly nou by julle. Johannes 1 is dit Christus. In Openbaring 21 is dit God, die Vader. En hy sal by hulle bly, en hy sal sy volk wees. En ek het gedink, toe ek na hierdie tekste kyk, aan het klomp Ou Testament verse, wat gedroom het oor 'n dag, dat dit sal waar word. En ek gedink, hoor net hoe sê Leviticus 26, vers 11 en 12 dit, ek sal by julle woon, sê die Here, en nie afskeid aan julle hê nie. Ek sal by julle bly en julle God wees, en julle sal my volk wees. Dis die droom van Israel. Dis die droom van Jeremia 31, God wat sê, ek sal by julle bly. Dis die selfe droom van die groot profeet Jesegiel, dat die Here sê, ek sal onder my volk kom woon. Nou is dit waar. Dit het gebeur. God het kom intrek in sy nuwe Jerusalem. God bly. Die woord van God het waar geword. Die hele Ou Testament is in vervulling. Leviticus, Jeremia, Jesegiel, Jesaja, jy noem dit. God bly by mense. Ek onthou my skoonpa en ek het een keer een lekker gesprek gehad. My skoonpa het op teologie gestudeer. Hy was een goeie dopper, maar hy het nooit plaag maak. Ja, doppers is goeie mense. My skoonpa was al drie, maar nee, ek terg altyd, ek het my een collega by Tikkies, het altyd gesê, hy ken, ons die sekretaresse daar by die universiteit, by die theologische fakulteitse bibliotheek, Tia Hekroot, my collega het altyd gesê, hy ken net drie doppers, en Tia Hekroot is al drie, en hulle al drie is oulik. Nee, skieskat, my vrou kom in die goeie gereformeerde kerk. Maar my skoonpa het vir my gesê, sal ons ooit God sien, hy is te heilig. En ek sê, pa, dis een goeie opmerking, kom ons gaan kyk, kom ons gaan lees die tekste, kom ons gaan sit by ons rabbi, by Johannes, wat het op skrif gesê het. God sê, hy sal by ons bly. En ons gaan sien, allemaal gaan om evenveel sien. Die boedorp en die onderdorp is weg. Die elite christene en die gewone christene, die eerste klas christene en die achtergeblewe christene is nou weg. Die Here, wanneer jy God sien, is dit die groot gelykmaker.
of jy soos die man aan die kruis langs Jesus in Lukas 23 met jou laaste asem tot bekering kom, of jy saam met Timoteus van jou kinderdae af die Here dien, o, jy sal God sien, God waarborg. O, onthou jy Jesus' gelykenis in Matteus 20, of jy oggend vroeg begin werk het of 'n middag 5 uur, die Vader sal die loon gee van genade. Goed. So vir ewig is God by mense. Die dinge van vroeër is verby, vers 4. Dis 'n geweldige woord. Dat die ou dinge het verby gegaan. Kom ons kyk 'n bietjie van die ou dinge wat verby is, vers 4. Die trane. Dis 'n baie mooi, die Grieks beskryf dit baie mooi. Dit is vooruit afgedroog. Dis soos wat jy by die hemel aankom, is as te ware of God sy sakdoek uithaal en dit afvee. En die trane van jou afvee. En alle trane opdroog, en jy net nooit weer kan huil nie. Jy het nie traantliere in die nuwe Jerusalem nie. Kan nie huil nie. Trane is afgedroog. God droog self die trane af. Hy het 'n sakdoek vir elkeen wat by die hemel aankom. En hy droog die trane af, sê Johannes. Die dood is weg. Grafplase staan leeg, die dood het verloor, die dood het gesterf. Klagtes, pyn, leed, lyding, die dinge van vroeër, hierdie werklikheid, Babel, hierdie Babelse werklikheid, hierdie Babelse chaos wat jy en ek beleef, ook in ons eie land, is weg. Dis die droom van 'n Christen. Dan hoor ek, hoe roep die filosowe uit, pie in the sky, wat 'n valse evangelie, jy sit jy hoop op iets deur. Nee, sê C.S. Lewis, wat ek ook aangehaal het, net nou. Hy sê, Christene, wat die beste en die helderste verwagting het van die Here se koms en die wederkoms, is die mense wat die meeste aktief is hier en nou, vir Jesus. Hoe meer jy daar verstaan, hoe meer doen jy hierdie kant vir die Here. Want jy weet, dis nie 'n storie nie. Jy sit nie maar net en wag op God nie, jy lewe tot hy jou kom haal. Ek onthou toe as ek 'n jong ouetjies was, was daar so sitkom op BBC van 'n ouet huis in Engeland, Waiting for God, was die naam. Nou, ons sit nie in 'n ouet huis en wag op die Here nie. Ek niks fout met 'n ouet huis nie, maar ek verstaan, dis nie soos, nou sit ons maar en wag nie. Jy sit nie maar en wag of soos die tannie gesê het, nou moet die Here my maar kom haal nie. Jy is besig tot die Here kom. Jy onthou wat was ons aftreeteks, Openbaring 14. As ons sterf sal ons rus van ons werk. Dis enigste aftreeteks in die Nuwe Testament. Jy het nie pensioen by Jesus totdat jy jou asem uitblaas nie. Jy sal rus na jou dood. So, die dinge van vroeër is verby. En dan sê God 7 dinge. Van vers 5 tot 8. 7 mal is God aan die woord. Ofwel hy sê 7 afsonderlike dinge. Die lewende God praat nou. So jy nou hoor, ons is nou aan die kant die wederkoms. En dit gaan oor die wie. Dit gaan oor, eerstens die verhoudings is reg. Wat is weg? En nou kom sê God 7 dinge. Kom ons gaan kyk. In 21 vers 5 tot 8. Nommer 1, kyk, ek maak alles nuut. Kyk, let op, letterlik, sien raak. Julle kan nie die wêreld beter maak nie, julle kan nie die wêreld verander nie, jy kan nie jouself verander nie, as jy eerlik is. Ek maak alles nuut. En dit wat jy nou sien, Johannes, is God. Dis nie ekskuus, een of ander produksie nie. Dis nie een of ander vertoning nie. Dis God, sy nuwe wêreld. Skryf dit op. Nou, God het van die begin af vir Johannes gesê, hy moet opskryf. Hy het van die begin af gesê, skryf neer, want jy kan neerskryf wat betroubaar is. Jy kan ook meet wat betroubaar is. Ons gaan nou sien, jy kan die nuwe Jerusalem meet, want hy staan. Jy kan niks meet in Openbaring wat gaan wankel nie. Ons gaan nou weer kyk daarna. As Johannes die meetstok sien. Maar jy kan ook net opskryf wat God bevestig. Skryf op. Dis nie vals nuus nie, dis nie fop nuus nie, dis nie fake news nie. Skryf op, Johannes. Skryf op. Dis die waarheid. En is betroubaar. Twee dinge. Dit is waar, bedoelende feitelik ooreenstemmend met wat gaan gebeur, feite korreleer,
maar is ook betrouwbaar hoe Johannes dit gaan neerskryf. Dis twee kanten van die waarheid, twee geldige kanten. Ik bedoel niet twee kanten. Nee, dit beteken die waarheid het hierdie veelkantigheid. Feitelijke ooreenstemming tussen dit wat Johannes sê en die feite, dit gaan feitelijk so wees. Maar tweedens, Johannes beskryf het ook met insicht. Dit is een betrouwbare waarheid waarop jy genooi word om jou leven te bou. Dis die waarheid. Want baie ouens het waarheid. Maar is het betrouwbaar om jou leven daarop te bou? Dis die vraag. En Johannes en God sê, jy kan, jy moet. Derde ding wat God sê, en dit is een baie mooi, dit is interessant, in die Grieks, die constructie, dit het reeds gebeur. Dit is in een perfectum vorm. Dit het klaar gebeur. Dit is afgehandeld. Die slottoneel, Johannes, wat hoe ver ook al, of hoe nabij ook al gaan gebeur, is klaar. Dit is alsof, hoe zal ons mekaar sê? Alsof God Johannes die sleutel gat laat loer van die eeuwigheid. Dat hij vir hom die brandlys van die hemel invat en vir hom die geklassificeerde inligting wys van die slottoneel van die wereld. Nee, nee, van ander kant die slottoneel. En hij sê vir Johannes, Johannes, dit het klaar gebeur. En dit laat mij ook denk, en theoloog ook altijd denk aan die twee groot woorden van die Nieuwe Testament, ons onthou die een baie goed, en is terecht ook, Jesus' woorde aan die kruis, Johannes 19, tetelestai, dit is volbring. Maar dalk moet ons het samen met Openbaring 21 vers 6 sê, gegonan, die Griekse woord, dit is voorbij. Van ginomai, die Griekse woord, van gebeur, in die perfectum vorm, gegonan, dit is voorbij. Dit het klaar gebeur, Jesus roep aan die kruis uit, dit is volbring. God roep uit. Dit het klaar gebeur. Dit is die story, die authentieke verhaal van die Nieuwe Testament. Die handelingen van ons Here Jesus aan die houtkruis. Die groot handeling van God, as hy vir sy apostel Johannes sê, Johannes, kyk, kom ek geef jou vinnige blik op die eeuwigheid. Johannes, niemand, waarachtig geen mag in hierdie wereld, geen bose mag, geen wereldheerser, kan iets doen. Hier is die finale episode, die finale era van die heelal. Dit het reeds gebeur. Is mooi, ne? Vierdens, nog reg is warm as, kry koffie as julle moet. Ek weet nie, dit help vir, die koffie help vir enig iets, en hier is goeie koffie. Sien jy het nou gaan al. Goed. Die vierde sê God, God sê sewe dinge in hierdie paar verse. Die vierde wat hy sê is, vers 6, dit het klaar gebeur, ek is die alfa en die omega, die begin en die einde. Die woorde wat uit Jesaja kom, Jesaja 44, dis die woorde wat soos 'n refrein speel deur Openbaring, die alfa, die omega, die eerste en die laaste letter van die Griekse alfabet, A en Z, bedoelende. Begin en einde, arche, begin, telos, einde. Die woorde arche kom baie voor, onthou jy Genesis in die begin? In die begin het God geskep. Onthou jy Johannes 1 vers 1, in die begin het God, in die begin het hy, was die woord daar, en het met ons gepraat, en was die woord by God, en die woord met God. Markus 1, vers 1, die begin, die arche van die goeie nuus van Jesus Christus. So drie Bybelboeke begin met arche, in die Hebreeus in die Oud Testament, as jy die Griekse tekst lees, in die begin, Johannes 1, Markus 1, maar God homself sê, ek is die begin, en die einde, en alles tussenin. En dan, vers die vijfde wat God sê, ek sal verdorstiges gee, verniet, uit die fontein van levende water. Taal van Jesaja, ek onthou Jesaja 55 vers 1, daar het prachtige, prachtige tekst, kom ons lees het net saam, kom allemaal wat dors is, kom naar die waters, selfs die wat ook nie geld het, die kom koop, en eet, ja kom koop sonder geld, en sonder om te betaal, wijn en melk.
Godse uitnodiging ook in hoofdstuk 11, hoofdstuk 14, hoofdstuk 22, kom. Dis die refrein van Openbaring. God wat eindelijk nog vir Johannes sê vir mense, daar is tyd, hulle moet kom. Dit is een bekeringsoproep. Dit is die evangelisatieoproep. Dit is die taal van gaan naar die wereld toe en gaan nooi hulle. Dit is verniet. Die evangelie is verniet. Godse lewe is die lewe wat hy uitdeel is verniet. Sy fees is verniet. Lewende water. Sestens. Die seste wat God sê. Elkeen wat die oorwinning behaal, 21:7. 21 vers 7. Elkeen wat die oorwinning behaal, sal dit alles kry. En dan letterlik klank, verklank die taal van 2 Samuel 7 vers 14. Letterlik, wanneer God sy knecht David roep, om eindelijk die gesalfde te word, die taal van, en ek sal sy God wees, en hy sal my seun wees. O, die hele Oud Testament vloei hier in die Nuwe Testament in. 2 Samuel 7, dit word waar. God wat vir David sy koninklike priesterdom gegee het by wyse van spreke. O, ek sal vir jou alles gee, jy sal my seun en dogter wees. En ek sal jou God wees, wenners kry alles. Maar daar is 'n waarskuwing. God draai nie doekies om nie, hy sê 'n sewende ding. Vers 8, maar die wat bang en ontrou geword het, die losbandiges, die moordenaars, onontseedlikes, bedrieërs en afgodsdienaars en leenaars, hulle lot is die poel wat met vuur en swaal brand, die tweede dood. God stel die eindoordeel uit, tot by die einde, dis die punt. God probeer straf uitstel met die hoop dat het sal afstel. God roep sondaars tot bekering, sodat die straf sal verbygaan. Christus wil die vuur doodblaas, en daarom dat ons hierdie woorde hoor, dat daar 'n waarskuwing is ook in hierdie woorde, dat daar ook 'n ander kant is, verskoning, 'n eindoordeel en 'n ewige plek van verdoemenis en verlatenheid. Nooit, maar nooit gebruik die Nuwe Testament die hel as evangelisatiemateriaal nie. Dit is net bloot 'n feit. Dit word geconstateer, dis hoe dit is, as jy nie aan God glo nie. Jy dreig nie ouens met die hel om hulle in die hemel te kry nie, soos ek elke dag sê, dit moet sleg gaan in die hemel as jy die hel nodig het om ouens in die hemel te kry. O, die uitnodiging is klaar gerig. Die uitnodiging is, daar is 'n feesmaal, daar is 'n God wat trane afdroog, as hy jou nie kan nader trek nie. Maar weet net, dis 'n feit soos 'n feit is, daar is ook 'n ewige verdoemenis wegwees van die Here. Die sewe dinge, die sewe grepe van die lewende God, sy eerste woorde, ander kan die wederkoms by wyse van spreke wat ons nou al het. God se taal wat jou in die nuwe stad invat, die verklaring van die Here, kyk net weer, dis wat God verklaar as jy in sy nuwe stad inkom, ek maak alles nie, dis die refrein, dit is die volkslied as jy wil van die nuwe Jerusalem wat ons gaan uitsing, skryf, dis waar, dis die dokument wat ons nou al met ons lewe kan skryf, dit het klaar gebeur, daarna toe is ons op pad, ons sien uit, soos jy uitsien na die grootste vakansie, na die grootste deurbraak, daarna toe gaan ons op pad wees, dit het klaar gebeur, dit is verby, dit kom, dit lê voor, die Alfa en die Omega gaan daar wees, wie gaan daar plek hê? Die dorstiges wat by God, by Christus water gekry het, en God gaan ons God wees en ons sy kinders. En die godloses, hulle gaan kry wat hulle verdien. Hulle het gewerk vir hulle aftreepakket, hulle gaan het kry. Jy moet altyd weet, as jy na die doodryk toe gaan, het jy dit verdien. As jy na die Here toe gaan, het jy geglo, en dis genade. Maar jy kry maar net waarvoor jy werk. Nou gaan ons 'n bietjie dieper in die stad in, sit reg, nog so 'n oomblikkie.
Nog een stapje verder. 21 vers 9. Ons het nou gaan kyk na die wie's wie. Nou wil ons bykie van 21 9 tot 22 vers 5 na drie stappen kyk. Drie grepe op ons ewige plek waar ons gaan bly. En ek dink dit is nogal belangrijk. Ek meen, dit is nie aldag seker meer so dat mens sommer net kan trek of een huis verkoop en een nieuwe huis bou nie. Maar ek sit en luister as mense een nieuwe huis koop of een nieuwe huis bou of as hulle verskuif. Die opwinding van een nieuwe plek en allemaal wil weet hoe is die huis, hoeveel kamers is daar, gaan daar plek wees vir dit en julle dieren, waar gaan hulle heen en so en so en so. Daar is een opwinding. Nou vat Johannes ons na drie facette toe van ons ewige woning. Tot bij vers 9 tot 21, vertel hy vir ons waar van die stad gebouw is, en ek denk enige architect en enige bouwer en enige bouw bouwaannemer en enige stadbeplanner sal hierby, sal groot nieuwsgierigheid hê om te sê, vertel my bykie van die stad, hoe gaan het lyk? Maar vertel Johannes so bykie. En dan in vers 22 tot 27 sê, vir die mense wat sterk in die verhouding is, maar vertel my bykie meer, hoe gaan God in die stad aanwezig wees? Jy sien die vraag wat ons vraag, is gewoonlik, gaan ek my oom of my tannie of my hond daar sien en so aan, Johannes sê, kom ek vertel julle wat God wil hê julle moet sien, en haar uitsien, in sy stad. So, ons weet nou God is daar, ons weet nou wat sy roep kom, dis oop, verniet vir die wat glo. En dan gaan ons uiteindelijk die laaste stukkie van die openbaring, dit is aangrypend, neem weer die Genesis verhaal op. Die paradijs, maar meer as dit. Kom ons gaan kyk, vers 9 tot 21. Toe het een van die sewe engele, wat die sewe bakke het, waarin die sewe laaste pla was, en toe jy daar in hoofstuk 16, daar een engel, maar daar sewe bakke. Dit is interessant, jy hoor hierdie opwinding, dis die engel wat naar Johannes toe kom en sê, Johannes, ek het jou vroeger al hierdie slechte goed gewys, hoe ons Godse oordeel op die aarde moes omgooi. Maar weet jy, Johannes, jy sal dit nie glo nie, ek gaan jou die hemel wys. Johannes, ek kan nie wacht nie, God het my toestemming gegee om my venster so klein bykie oop te maak. Nog een bykie, jy het nou dier die sleutelgat gekyk, maar die Heer het vir my gesê, jy engel het so harde werk gehad, jylle moes my oordeel uitgiet. Net soos het Godse hart breek, dat hy sondaars moet straf, want God het mense nie vir die hel gemaakt nie. Dit breek sy hart. Net so wil hy vir die engele wys, kyk net as al my kinders by my is in my stad. Gaan wys vir hulle dat hulle kan opgewonde wees. Hier die engele so opgewonde, kom Johannes, sê hy vir hom. Dit is so mooi, jy moet iets hoor van die opwinding van die engele. Dit is soos ek kan jou brief gee as jy in die hemel is en jou familie kom daar aan, sê, kan ek sê julle net kom wys. Dis wat julle hele leeftijd lang voorgewag het. Skies, ek weet nie, ek onthou jou skielik hierdie ou grapje wat ou Tolla vertel het van die oom en die tannie, wat die tannie die oom so gezond laat lewe, dan eet, dan as hy die choppie kry, dan snij die veekies af, en sy vriende eet hierdie veekies, en dan kap hulle om een na die ander, so begrawe hulle allemaal. Maar die oom eet gezond en hy gaan na die gym toe en so gaan het, en toe hulle so in die 90 is of iets, toe is hulle in een karongeluk, toe is hulle dood. En na so week in die hemel sê die oom vir die tannie, jy weet ons kon lang al hier gewees het, sê ons nie so gezond laat leef het nie. Ons gaan dit allemaal sê hoor. Ek in jou brief gees, ons mekaar raakloop in die hemel gaan sê, vir wat het ons so vastgeklou na die aarde? Hou dit op. Ons gaan het vir mekaar sê, allemaal. Daar is ons mekaar raakloop in die hemel. Ons gaan. Hoe kom het ons so vastgeklou na die ellendige wereld? Ons is by die Here. Die engel is ek, kom kyk. So hier gaan die engel, hy vat ons, dit is so mooi. Een van die sewe engele, kom Johannes, ek wil vir jou die bruid wys. Onthou jy, God het gepraat van die bruid en hy het vir my gesê, ek kan jou wys. Johannes, kom loop net so eentjie. Kom loop net so, soos een architect wat pas een plan opgetrek het en so opgewonde is en vir sy kliënte wil wys, kyk hier die huis wat ek vir julle wil bou. Soos een bouwer wat begin het, soos iemand wat een kunstwerk geskep het en sê, kom kyk net, ek moet dit deel, kom wys die engel, is my so mooi. Maar raai wat, vers 10, Johannes kan nie saam met die engel gaan nie. Raai wat, engel het nie die mag nie. Raai wat, wat het in hoofstuk 4 gebeur?
wie moes hom in die hemel invat? O, die Gees van die Here. O nee, jy kan nie in Godse terrein loop saam met engele nie, die Heilige Gees moet jou toergids wees. Die engel nooi hom, dan sê die Heilige Gees, as te ware, het is reg my kind, vir hierdie engel of my werker, jy was getrou, maar ek moet hom vat, want is op Godse terrein. Engele kan nie doen wat God moet doen nie, toe vat die Gees om, en die engel, maar die Gees moet ook daar wees, na die Hoëberg, en die Gees sê vir die engel, jy kan saamkom. Net terloops, hier is een belangrike tekst om oor engele in perspektief te dink. Engele as self, mense bid en ek verstaan dit, ek wil dit nie te hard sê nie, weet die Here moet sy engele stuur. Engele kan nie, jy moet mooi hoor, die engel of Johannes wys, maar as die Gees van die Here nie saamgaan nie, kan een engel niks doen nie. So en die engel, maar die Gees van die Here moet saamgaan. So in my gebed is nie, dat die Here in eerste plek engel stuur, die Here stuur die Gees. En as die Gees saam met die engel dit wil doen, wonderlik, maar asseblief, moenie net die engel stuur nie. So, maar daar sit iets moois. Nou vat die Gees om en die engel, vers 10, en hulle gaan op 'n hoë berg. Jy moet hierdie visie kry, jy kry nou 'n visie van 'n berg, en dan vat hy jou algaande af in die hoofstraat in. So ons begin nou op 'n hoë berg, ons kyk af. Eerste wat ek sien, vers 11, is nie hoe die stad lyk nie. Belangrik, maar die heerlijkheid van God. Die wie is wie? Die eerste wat jy moet weet, is God sy heerlijkheid, sy doxa, is in die stad. Die groot woord, die heerlijkheid van die Here. Die Ou Testamentiese Hebreeuse woord, die kavoot van God. Die heerlijkheid van God. Daai heerlijkheid wanneer God by die berg Sinaï sy 10 gebooie gee, wat die berg laat bewe. Die heerlijkheid van God daar is. Daai heerlijkheid van die Here, wanneer Salomo die tempel inwy, wanneer die heerlijkheid van die Here die tempel vul. Nou is God nie meer net in die tempel of op 'n berg nie. Nou is God se heerlijkheid in die stad. Die hele stad is vol van die Here. Ons sien in vers 12 en 13, soos ons in die stad inloop, 12 poorte, 12 engele by die 12 poorte, en ons sien die name van die 12 stamme. Het is belangrik, dat ons onthou, maar kom ons vat net die volgende beeld, aan die ooste kant, 3 poorte, noorde kant 3, so jy krijg die 4 windrigtings. Nou, geliefdes, nou moet ons bykie onthou, Johannes gebruik die taal, wat vir sy mense bekend is. Typies antieke stad, Jerusalem het in die tyd van die Nuwe Testament 5 poorte gehad. Hierdie stad het 12 na elke windrigting 3. Dis baie. Maar dit wil vir jou sê, simbolies, die stad is oop. Baie mense kan inkom. Die ou Jerusalem met die tou gestaan. Jy kan nie inkom nie, as net te min ingange. En dis ook om die stad te beskerm. Daar is soldate en daar kan net soveel mense inkom. Maar hierdie nuwe stad van God het baie ingange. Dis beeldspraak om te sê, het is oop. 12 stamme, kom hulle, wel, toe ons hoofstuk 4 gelees het, het ons gepraat van die 24 ouderlinge. Ons gesê, dis die 12 stamme van Israel, en die 12 apostels, geef jou 24. Ons lees van vers 14, van die stad het 12 fondamente en 12 name, die van die 12 apostels. So, dis die Ou Testament en die Nuwe Testament saam, geef jou 24. Dis beeldspraak om te sê, dis die plek vir die totale volk van die Here, van die Ou Testament na die Nuwe Testament. Ons hoor van die engele, wat by die poorte sit, technisch beteken dit, is die bewakers. Maar die stad het nie oppas nodig, he. Maar dis beeldspraak, want die antieke mense weet jy met die stad oppas, dit sê vir jou, die eerste hoorders, hierdie is 'n veilige stad, die levende God, sy werkers, pas om op, sy weermag is aan diens. Sy veilige stad, God se weermag is daar, sy hemelse weermag, sy engele magte. Vers 15, jy kan die stad meet met 'n goue meetstok. Dit is verseker die taal van Jesegiel. Jesegiel sê, jy kan die nuwe Jerusalem meet, want hy wankel nie. Onthou julle in hoofstuk 11 vers 2, die stad,
die ou Jerusalem wat oorgegee is aan die heidene, vir 42 maanden kan je dit niet meet nie, daar in 11 vers 2 gestaan. Je kan net meet wat vaststaan, dis symbolies. Vers 16, die stadse mates word vir ons gegee. Die vertaling het gekies om het in eie tydse taal uit te druk. Die stad is vierkantig, so lang as wat hy breed is. Lengte, breedte en hoogte is dieselfde, 12.000 kilometer, hier krijg je kubus. Lengte, breedte, hoogte, dieselfde. Dis stadia, letterlijk 12.000 stadia. Nou, een stadia is 100, stadion, dis een Griekse maat, is 185 meter maal 12.000, geef jou 2220 kilometer, maar die feit is lengte, breedte, hoogte. Dit of jou sê, jy kan hierdie stad letterlijk gaan bou nie. Nee, want is nie so nie, is een kubus. Lengte, breedte, hoogte, is volmaak. Die getal 1000 en die getal 12, of jy sê, dis die volmaakte stad van God. Johannes gebruik baie symboliek hierso. Gaan oor God, vers 17, die selle, wanneer hy weer een keer vir ons mate gee. Die muur om die stad, 144 meter hoog. Mense sou dit ook anders kon vertaal, die Grieks is moeilik daar. Maar het gaan oor Godse aanwezigheid. En dan geliefdes in vers 18 tot 21, waar die bouwmateriaal van die stad bespreek, vooral die... die 12 fundamenten, en dit word, en dit bly uitermate moeilik, om die Griekse beelde te verbind aan exacte edelgesteente, soos ons het vandag in ons wereld ken. Net een vergelijking tussen edelgesteente en Joodse tekste, en Griekse en Romeinse tekste, kry verskillende beelde, maar dit maak die saak nie. Punt is, van die 12 edelgesteentes wat hier genoem word, kom baie... Exodus 28, de minste 7 van hulle, kom in die hoofpriesterse kleren voor. Met parels, heel laaste, wat in die tijd van die Nieuwe Testament die belangrijkste nieuwe juweel was, wat gevind is. 21, die 12 poorte is 12 parels, elk een van die poorte is uit 1 parel gemaakt. Dit was die kostbaarste edelgesteente. Wat vir jou wil sê, hierdie stad is die bruid. Kostbaar. Goed, kom ons gaan tot bij vers 27, dan gaan ons so'n bietjie breek, dan sal ons volgende week vers hoofstuk 22 doen. Ons stap nog een tree voor en toe na die wie. Ons het nou gaan kyk na die bouwmateriaal, ons gaan kyk na die stad, is groot, Godse heerlijkheid is daar, dis van die kostbaarste materiale gemaakt. Maar dit is nie Johannes' punt nie, die punt is net jy op goue straat gaan loop nie. Je punt is, laat die na by die Here gaan loop, en hy wil het oor en oor en oor sê. Nou sê dit weer, een tempel het ek nie in die stad gesien nie, want sy tempel is die Here God, die Almachtige en die Lam. Baie belangrijk. God en die Lam, Jesus, is op dieselfde vlak. En die Gees. Maar hy beklemtoon vooral in Openbaring, God die Vader en Christus, die Lam. Ons weet, hulle is beide op die troon, 22 vers 3, net daarna, beide is die Alpha en die Omega, beide word aanbid. Ek sê altyd vir die Jehovah getuie, so ek het nou langklaas om van hulle te praten gehad, hulle ontken Jesus' Godheid, ek sê hulle het nog nooit Openbaring gelees nie. Want God en die Lam word gelijk genoem, albei word aanbid, albei is op die troon, albei het die selfverheerliking. Want hulle sê altyd, waar is die tekste waar Jesus God genoem word? Ek sê, julle vraag, een vraag te min, hoe word God aanbid in die Ou Testament? En as Jesus op dieselfde manier aanbid word, is daar nie een gesprek nie. Hy is God. En hier is het. Hier sien ons dit. Die tempel het ons nie gesien nie, want die tempel is die Here God, die Almachtige en die Lam. En daar is nie een son en een maan nie, dis vervang. Son is af, maan is dood, want God se doxa, weer een keer, is die lig. En daar staan letterlijk, dit het op die stad geskyn. So God is in die stad, en God se lig is hy self. En dan kry ons die beeld van die lamp. Die lam is die lamp. Ek het sommer in Jesaja 60 het by my geresoneer. Jesaja 60 vers 19 tot 20. Bedags sal die son nie meer vir jou lig gee nie. S'nachts sal het nie die maan wees wat oor jou skyn nie. Die Here sal vir jou ewige lig gee. En jy sal roem in jou God, jou son
en jouw maan is die Heere. Julle het al hierdie tekst raak gelees. Jesaja 60 vers 20, jouw son en jouw maan is die Heere. Hy gaan nie onder nie, hy word nie dof nie. Die Heere sal vir jou een eeuwige lig wees. Jy kan ons nou hoor hoe echt goed dit in Openbaring. Is mooi, ne? Is dit nie die mooiste tekst wat jy moet gaan lees nie? Jesaja 60 vers 20. Die Heere is jou son, die Heere is jou maan, die Heere is jou lig. En daar sê, in die nieuwe stad, God is die lamp. Die lam is die lamp. Hoor die beeldspraak, twee keer beeldspraak. Jesus word die lam genoem, hoekom? Hy is geslag. Maar die lam is ook die lig. Jy hoor, Johannes gebruik dubbele beeldspraak, om vir jou dubbel te sê wie is Jesus. Christus, die gekruisigde, die opgestane, die geslagte lam, is met eens ook die lig, wat hy gesê het, die lig vir die wereld. Johannes 1, van daaraf. Hy is die lamp. Psalm 119 sê die woord is die lamp op jou pad. De Openbaring sê Christus is jou lamp. Hy gaan vir jou lig gee. Die nasies sal in die stad lewe, vers 24, in die lig, en die konings van die aarde sal luister verleen. Nou ek loop so nou en dan en julle ook dalk in van hierdie omgesikkelde javels vas wat jy nou probeer bewys hoe verkeerd is die Bybel. En een so per trek toe een dag my hierdie tekst en sê, ja, maar as daar nou een nieuwe stad is, waar kom al die nasies vandaan en al die konings vandaan? Wat het snaaks dat mense die extreme goeders vat? In elk geval, ek sê toe vir hom, weet jy wat, mense moet verstaan hoe lyk 'n antieke stad. En jy moet verstaan wat sy troos Johannes in sy eie tydse taal wil gee. Hy probeer nie sê, daar is nog ander stede ook na die stad nie, wat nie in die nieuwe Jerusalem is. Hy probeer net sê, hier is die stad, waar die niet gemaakte konings van die aarde ook kan wees, die gelovige konings. Hulle sal ook in die stad kan wees. In vers 25, die stadse poorte sal oop wees, want daar is nie meer nacht nie. Nou sê die ook vir my, ja maar hoekom moet daar nou poorte nog wees? Daar hoef ons nie meer een muur om die stad te wees nie. Ek sê nie, dit is waar, maar jy moet onthou, dit was die mense se verstaan van een stad. Maar Johannes se punt is dus oop. Want in die dag staan een stad se poorte altyd oop in die antieke wêreld. Net in die nacht sluit jy dit, so daar is nie meer nacht nie, so dit beteken dis een veilige plek. Verstaan ook hoe Johannes in die taal van die mense van sy dag kommunikeer. Maar as jy nou met 'n moderne westerse atheïs praat, dan kan nie dit verstaan nie. Poorte word nie gesluit nie, die mense sal luister in rykdom, en dis weer een keer van die nasies, dit wil bedoel, dis die taal van Jesaja, van almal sal na Jerusalem toe stroom, dis Godse droom. Godse nuwe volk is universeel, almal is daar. Almal is daar, vers 27, 26. Behalwe vers 27, die onreines. Die Griekse woord vir onreinheid is koinos, common, algemeen. Onreinheid is om besoedeld te wees, om kulties onrein te wees. Daai mense is nie daar nie. Maar ook losbandigheid. Hy noem twee soorte sonde, of twee soorte probleme. Aan die een kant kulties onreinheid, en die ander kant vers 27 losbandigheid. Hulle is ook nie daar nie. Wie is alleen in die nuwe Jerusalem? Mense wie se name staan in die boek van die lewe. Boek van die lam. Onthou julle daai boek? Hy loop van die begin af in Openbaring. Christus skryf ons name in die boek van die lewe. Die boek met die aanklagte teen ons in Kolossense 2 vers 14 is toegemaak. Die geirografon in die Grieks van Kolossense 2 vers 14. Die Jode het geglo, die Joodse apokaliptiese, die ouwe ouwens het geglo, die oordeelsengele hou, so hulle noem het een Griekse geiro, een handgeskrewe dokument, waar hulle boek hou van al jou sondes, die engele vlieg so, en kyk hulle, oe het nou weer dit gedoen, so hulle hou so boek, en op die laaste dag dien hulle dit in teen jou. Nou kom Paulus en hy sê, Christus het gesê, geef my die geirografon, en hy vat het toe, en hy, toe die spykermerke door sy hand gekap is, toe kap hy die aanklag, saam dier die merke in sy hand in, en toe loop sy bloed oor het, en dis betaal, dis afgeskryf, en dis die beeld wat ons ook hier het, die boek van die lewe, onthou julle in 20 vers 15, het ons vir mekaar gesê,
staan net name van mensen. Terwijl die bose of die straf, die mensen wat oordeel het, al hulle dade word genoem, maar as God jou op jou naam ken, en hy het sy naam, jou naam in sy boek geskrywe, dan is dit jou paspoort, jou reisdokument, wat jou oor tyd en ewigheid kan laat reis. Ek dink ons moet vanaand daar breek, en ons dan, as die Here wil, volgende Sondag aan, dan vat ons hoofstuk 22, en ons stap weer, en ons stap sommer weer so'n bietjie agteruit. Maar ons sê vanavond vir mekaar op besoek aan hierdie stad, God is in die stad, God is in die huis, God is in die gebouw. En as hy daar is, maak hy alles nuut. Hy maak in die weer Jerusalem. Babel sal met ons wees. Babylon sal met ons wees. Totdat die Here kom. Nie weer Jerusalem wag op ons allemaal. Wat 'n vooruitsig. Vraag, opmerking, ek is klaar. Goed, kom ons sluit af met gebed. Here, baie, baie dankie dat ons hierdie vooruitsig het van een nieuwe hemel en een nieuwe aarde. En dankie, Here, dat U ons vanaand deur die Heilige Gees en die woord op een reis geneem het. Dankie, Here Jesus, dat ons die engelse opgewondenheid kan deel. Here, toe die engel sê, kom ek wys jou die nieuwe stad, het my eie hart geklop. Want Here, ons allemaal gaan daar wees. Ons wat sê, Christus die Here is my Here. Here, dankie dat U ons gekoop het deur die eie bloed uit elke stam en taal en volk en nasie. Here, ons lewe dikwels in verskillende soorte Babylons. Here, daar's baie, baie mense in die donker. Wil U hulle soos brandhout uit die vuur uitruk? Wil U ons gebruik, Here? Wil U ons gebruik met 'n helder boodskap? Kom koop vernuut. Ewige wyn, ewige water. Here, wil U ons uitstuur terwyl daar tyd is om mense te nooi na die feesmaal van die Lam. Dankie, Here, dat ons met verwagting kan uitsien na die dag dat Christus ons kom haal. Tot dan, Here, bly by ons. Vanaand as het donker is, môre as die week begin, laat die naam verheerlik word. Dankie dat ons het kan bid in die mooie naam van ons Here Christus Jesus. Amen. Vrede.